dag. Ek het gister gesê dat ons nie eintlik van Saulus se visioen op die Damaskuspad as sy bekering behoort te praat nie. Paulus beskou self hierdie gebeurlikheid nie as 'n bekering tot 'n ander geloof nie, maar as 'n roeping. As 'n Jood bly hy getrou aan die God van Israel. Is net dat hy nou die taak opgelê word om die evangelie omtrent Jesus Christus, die Seun van God, in die besonder aan die heidene te verkondig. Ook Lukas, die skrywer van die boek Handelinge, sien Paulus se bekering hoofsaaklik as 'n roeping. 'n Roeping om 'n apostel te wees, 'n gestuurde van Jesus Christus. Saulus staan verblind van die Damaskuspad op. Sy fisiese blindheid is 'n simbool van sy geestelike blindheid. Hy wat die disippels van Jesus na die gevangenis wou lei, word nou self aan die hand die stad ingelei. 'n Hulpelose blinde. Vir 3 dae die Here Saulus tot stilstand gebring met oë wat nie kan sien nie. Daarby het hy 3 dae lank gevas. Die Here het vir hom 'n tyd geskep om die openbaring wat hy ontvang het in sy gesprek met die opgestane en verheerlikte Jesus te deurdink. Dit het hom geruk uit sy verstarde Joodse denke oor God en tot 'n erkenning van sy sonde teen God. Daarom vas hy vir 3 dae voor God. 'n Nuwe wêreld het vir hom oopgegaan in sy ontmoeting met die ware lig wat elke mens verlig. Die weg wat hy vervolg het, was toe altyd die regte weg. Dis hy wat op die verkeerde weg was. Jesus wat vir hom 'n valse Messias was, was toe waarlik die hemelse Here wat nou aan hom in goddelike heerlikheid verskyn het. Jesus van Nasaret het toe waarlik uit die dood opgestaan. En Saulus, die man wat dreiging en moord in en uitgeasem het, is nou deur sy ontmoeting met die lewende Jesus gereed gemaak om voortaan 'n verkondiger van die weg te wees. God stuur dan een van sy disippels, Ananias, om Saulus se verdere opdragte aan hom te gee. Net soos aan Saulus, verskyn Jesus ook aan Ananias in 'n visioen. Ananias herken Jesus in die visioen en is dadelik bereid om na hom te luister as die Here aan wie hy homself oorgegee het en wat die seggenskap oor sy lewe het. Daarom stel hy homself tot beskikking met die woorde: "Hier is ek, Here." Maar wanneer hy hoor na wie Jesus hom stuur, raak hy verstaanbaar skrikkerig. Hy het tog by baie mense gehoor watter bose dinge Saulus by die Here se mense in Jerusalem gemaak het en hy sien op teen sy opdrag. Eers as Jesus vir hom sê, gaan, want ek het hom uitgekies as instrument om my naam uit te dra na nasies en na konings en na Israel. Dan gehoorsaam Ananias. En so doen hy eintlik sy naam gestand, want Ananias beteken die Here is genadig. Dis nie vir ons om te besluit vir wie die Here genadig mag wees nie en vir wie nie. Dit is ook nie vir ons om te kies wie God tot sy disippels wil toelaat nie. As hy dan vir my en jou tot disippels geroep het, mag hy ons ook die Saulusse toelaat en kan ons as disippels hulle maar net verwelkom soos Ananias gedoen het toe hy Saulus groet as Saul, broer. Kom ons bid saam. Liewe Here Jesus, dankie dat u genade so groot is dat u die grootste sondaar, die grootste vyand, kan verander tot 'n bruikbare instrument in die uitbreiding van u koninkryk. Dankie dat u vir my ook verander het en gebruik het. Help vir my dan om ook al my broers en al my susters te verwelkom, omdat ons saam u disippels is. In Jesus se naam. Amen.